Ons Afrikaanse Engelse periode was een 'n dag of maybe een 'n week. So Afrikaans was jou alles, was jy wat jy eet en drink en Ons het die woordjie, die tee is curry. As die tee nou net 'n bietjie te min suiker het, hy is nie soet en hy is nie bitter nie, dan is hy curry en ek het al heeltyd gedink, ek kry nie 'n ander Afrikaans woord om dit so raak te beskryf as wat die woordjie curry beskryf nie. Ons mense het 'n manier om dinge raak te sê, die gepaste woord op die gepaste plek te gebruik en dit is wat vir my lekker is van Afrikaans. Ja, daar's ook sulke lekker woorde wat Afrikaans het wat jy nie in Engels het nie. Ek dink my beste woord in Afrikaans is vloermoer. Jy kan dit nie dit beskryf wat jy doen, vloermoer. Jy hoef dit nie te verduidelik vir iemand nie. Jy weet net wat dit is. Jou ma se taal. Jou ma se taal.